Ja, die ene sê hulle is African aartappel. Hy is baie goed vir arthritis. Hy werk in die joints in, oral in die joints werk hy en hy is vir arthritis. Hulle gebruik hom ook om skoon te maak. My regte naam is Benjamin Kele. En my rasta naam is Blaise Judah. Die is die rooi wortel. Die rooi wortel word gebruik vir hoë bloeddruk. Hy is goed vir die niere. Hy werk ook vir die vroumense in die baarmoeder en dan mix ons hom met ander kruie, dan maak hy die baarmoeder skoon. Hy is vir baie kwale is die rooi wortel baie goed voor. Sê vir hom Keita. Ja, nou ons gebruik hom, ons maak ook mixe, ook vir suiker. Hy werk ook in steam. Ons steam en was ook met hom, ons gooi hom ook by die ander kruie wat ons in steam. Hy is baie goed vir daarvoor. En ons kan hom brand ook. Brand ons hom sometimes saam met hom peper ook. Is almal wat hulle hou die spiritte weg vir kinders wat miskien nou rustelose nagte wat ek kan slaap, die klein kinders, dan brand ons dit vir die kinders, ja. Die ene slangblaar is 'n baie goeie kruie. Hy is op sy eie werk hy ook in suiker in. Arthritis, hy maak bloed skoon, hy's baie bitter. Jy kan net 'n blaar of twee van hom gebruik in 'n koppie en hy is ook vir die hoë bloeddruk. Meng hom ook met ander kruie wat hier op die tafel is, ook vir ander kwale. Sy naam is slangblaar. Die een is, sy naam is meelbol. Ja. Meelbol, kameelbol. Ons rasper hom. Hy is so rooi van binne in. Hy werk ook aan die vroumense baarmoederdele maak hy skoon. Hy werk ook aan die man se hy maak die rug, maak hy ook baie goed skoon en hy selle ene werk ook in die ball joints in van die body in. Moerbol is sy naam nie. Kameelbol. Die is Davidjie wortel. Vir hom, hy is baie goed vir die suiker, Davidjie wortel, jy meng hom ook met ander kruie. Jy brand hom ook vir 'n insens in die huis in. Hy op sy eie is ook goed vir rustelose nagte, Davidjie wortel. Hy werk ook in die joints en soos ek sê in die suiker en is hy baie voor goed, maar jy mix hom saam met garlic en saam met die ander kruie wat ook op die tafel is. Is die root van David. En die een is die baie bekende ene. Is die baie bekende ene, die Umpepo. Ja, hy is ook vir rustelose nagte. Hy is ook baie goed vir swak harte. Mense wat swak hart het, kan hom soos 'n tee maak. Gooi water op en trek hom af, laat hom bietjie staan, so vir 'n kwart uur en so. As hy afgekoel het, dan is hy nou reg vir die mond. Dan kan jy nou reg om te drink. En die beste tyd om kruie te drink is in die aande, want die kruie, hy oornag, hy maak jou deur die nag, hy lê jou oornag. En dan het ons ook die ene, sy al sê vir hom Kitibunga. Die ene glo hulle baie is mense teen hulle is, soos hulle in Xhosa sê bunga, dan gebruik hulle die, sy naam is Kitibunga, so is voel mense teen hulle of hulle het probleme in die geloof of so met mekaar, familieprobleme of so, of broersprobleme, dan gebruik hulle die ene om hulle te was daar in, sit komberse oor en steam hulle met hom. En agterna, dan voel hulle baie beter en kan hulle weer hulle probleme wat hulle het, kan hulle weer face en dit weer oplos. Om die kruie te kry, ek moet loop tot by die berg of tot by die vallei, dit is sê maar so. Sometimes is maklik 10 kilo's. Ja, wat ek moet loop om kry te gaan na 10 kilometers. Want ek moet op in die berg gaan, dan moet ek weer afkom en ek moet die sakke vol maak. En die kruie staan nie almal op een plek, jy moet verskillende plekke mee gaan om die kruie te kan kry. So van hier Knysna is verskillende plekke is, jy moet deur die valleie gaan en jy moet op heels gaan en op die berg te kom is ver. Verwyder vir my wat het jy daar in jou hand? Dis die garlic, die berggarlic, bergknoffel. Dis baie goed vir asma. Vir asma. Ja, is biotic. Bergknoffel. Dis die rooi wortel. Is baie goed, rooi wortel is goed vir hoë bloed. High blood, sugar, low bloed. Baie goed vir die blaas, baie goed vir klompe. 72 purpose. Hierdie kruie wat ek hier in hierdie hand van my het, is perdepis. Ja, hy's baie goed vir verkoue. En nie net vir verkoue nie. Selfs as jou rug seer is, hy werk na die rug spiere ook toe. Jou niere en hy maak skoon. Kruie vir die nasie. Dit is wat ons liewe Jesus, ons God, vir ons geskaap het op hierdie aarde. In die begin, toe hy die hemel en die aarde geskaap het, het God hierdie kruie vir ons geskape as mens, sowel as dier, om gebruik te maak van hierdie kruie om ons te genees teen alle kwale. Baie van ons liver.